Goeiemôre vriende in ons Here Jesus Christus. Baie welkom by ons stilwordtyd vanmôre rondom die woord van die Here. Dis my groot voorreg om die woord van God vandag met jou te deel. Mag die Heilige Gees jou hart open en in jou lewe werk tot geloofsversterking. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre 'n paar verse uit die boek van Judas. Daar is net een hoofstuk en ons lees vers 17 tot 21. Maar julle, geliefdes, moet die dinge onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus voorheen reeds vir julle geleer het. Hulle het vir julle gesê, daar sal in die laaste dae mense wees, wie se lewe deur hulle eie godsdienstige begeertes beheers word. En hulle sal met julle die spot dryf. Hierdie mense bring verdeeldheid. Hulle word deur hulle natuurlike drange beheers en nie deur die Gees van God nie. Julle geliefdes, moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God en vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan julle sal gee. Net tot sover. In die boek van Judas sien ons hoe gelowiges dikwels gewaarsku word teen dwaalleraars en valse mense van die wêreld. Daar is baie mense wat hulle eie begeertes navolg, hulle eie goddelose begeertes najaag, en selfs die spot dryf met die kerk van Jesus Christus en met Christene. Maar Judas kom ware gelowiges aanmoedig om te onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus vir hulle geleer het. Wie was die apostels? Hulle was Jesus se disippels, wat later 'n baie groot impak op die kerk van Jesus Christus gehad het. Hulle het die suiwer leer aan die mense van die wêreld kom verkondig. En gelowiges word aangemoedig om te bly by daardie suiwer leer. Goddelose mense bring net verdeeldheid. Hulle het natuurlike drange wat hulle lewens beheers en hulle word nie deur die Gees van God beheer nie. Kinders van die Here moet seker maak dat hulle 'n paar dinge doen om staande te bly. Judas sê dat ons lewe moet bou op ons allerheiligste geloof. Met ander woorde, bly gelowig vashou aan Jesus Christus. In die tweede plek, bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Daar is groot krag in gebed. En wanneer ons op ons knieë bly, dan bly ons ook kragdadig en bly ons staande en vas in die geloof. En dan sê Judas in die derde plek, moet ons in die liefde bly, wat God in ons kom vestig het. Die liefde is 'n groot kenmerk van 'n ware kind van die Here se lewe. Dan moet ons ook ons aandag of ons verwagting vestig op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan ons sal kom gee. Hierdie dinge moet ons ook vandag toepas in die moderne tyd. As ons dit doen, sal die Gees van God ons help om te triomfeer en te oorwin en staande te bly in 'n goddelose wêreld. Kom ek en jy neem vandag hierdie boodskap aan, ons maak dit ons eie en ons gaan lewe toegewyd tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Ons dierbare God en hemelse Vader, aan U kom toe die eer en die lof en die aanbidding, want U is die enigste God. Dankie dat ons U kinders mag wees, dat ons ook vanuit U woord toegerus kan word en raad kan ontvang hoe om te lewe tot U eer. Here, ons lewe in baie goddelose tye. Hou ons asseblief staande. Laat ons fokus op U instel. Sterk ons in die geloof. Laat ons ook op ons knieë bly en bid om genade en leiding. Dankie dat U
deur u Gees ons meer as oorwinnaars maak. Seën vir ons hierdie mooi dag, Here, en vul ons harte met u vrede. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Baie dankie vriende, 'n geseënde dag.